Hallo en welkom by hierdie 4de en laaste aflewering van Aan die Berg se Pinksterreeks vir 2024. Ons tema van jaar was Bybel 101 en daar was 'n baie spesifieke doel met hierdie titel, met hierdie tema. Die doel was om ons te kry, om ons te nooi om weer die Bybel te lees, miskien op 'n ander manier te lees, miskien met 'n ander lens op te lees. Ons het gepraat oor die feit dat die Bybel God se woord is, dat dit mense woorde is, maar dat dit mense woorde is wat ons lei na Jesus toe. Dat dit soos 'n kollig is, dat die Bybel soos 'n lig is, 'n soeklig is wat uiteindelik die prominensie aan Jesus gee as God se seun en as die een wat ons roep om hom te volg. Nie noodwendig die letter van die wet te volg nie, maar om hom te volg, ook in sy groot opdrag om God lief te hê en onsself lief te hê en dan ook ons naaste lief te hê. So in hierdie laaste aflewering gaan ek so klein bietjie praat oor Pinkster en die betekenis van Pinkster en dan nog 'n manier om as te ware na die Bybel te kyk en dan gaan ek eindig met 'n baie praktiese aanlyn hulpbron wat ek dink van onskatbare waarde kan wees. So, een van die eerste belydenisse wat die vroeë kerk oor die Heilige Gees gehad het, is dat die Heilige Gees die Heer en lewendmaker is. Dis in die geloofsbelydenis van Nisea. Die Heilige Gees is die Heer en lewendmaker. En dit is natuurlik heeltemal in lyn met wat Paulus in Efesiërs skryf oor die Gees, wat dieselfde Gees is wat vir Jesus uit die doodheid opgewek het. So as ons in Pinkstertyd bely dat die Heilige Gees die Heer en lewendmaker is, dan gee dit vir ons 'n ernstige leidraad om te sê, maar hoe moet ons dan die Bybel lees? Moet ons dan nie die Bybel lees as God se lewegewende woord nie? Moet ons nie vir onsself afvra, maar as ek probeer sin maak van die betekenis van die geskrewe woord, moet dit in die teken staan van lewe? Met ander woorde, bring my lees van die woord, bring my studie van die woord, bring my begrip van die woord, bring dit lewe. Laat ek toe dat my lees en my studie en my interpretasie van die woord, laat ek toe dat dit lewe bring. Nie net vir my nie, maar ook vir alles en almal. Nie net eers selfs vir ander mense nie, maar ook vir die skepping, vir die natuur, vir diere, vir plante, vir alles wat is. So, die eerste opmerking vandag. Bring my manier van Bybel lees, my interpretasie, bring dit lewe. As ons sê ons is gelowiges wat in die tyd van die kerk, onthou nou N.T. Wright se ses bedrywe, die drama met ses bedrywe, as ons hier in die vyfde bedryf, die bedryf van die kerk is, bring ons lees van die Bybel lewe. Vir onsself, vir ander mense en vir die skepping waarbinne ons geplaas is. Dis die eerste ding. Lewegewend is ons lees van die Bybel lewegewend. Die tweede ding waaroor ek kortliks vandag gesels is die belangrikheid van konteks en dan gaan ek uitkom by die aanlyn hulpbron. As ons net vir 'n oomblik oor betekenis in die algemeen dink, daar is geen betekenis sonder konteks nie. Dink net daaroor. Daar's talle voorbeelde. As iemand iets sê of iets of iemand aanhaal, dan het ons konteks nodig ten einde te verstaan wat bedoel word, ten einde te kan inneem watter waarde hierdie mededeling nou het. En dis dieselfde met die Bybel. So hier's 'n praktiese wenk vir Bybel lees en Bybelstudie. Maak seker dat die gedeelte wat jy lees in konteks geplaas is. Met ander woorde, kom ons vat 2 Konings as voorbeeld. Weet dan voordat jy iets uit 2 Konings uitlees, dis hoekom ek val myself in die rede om net vinnig te sê, dis hoekom dit ook 'n goeie idee is om 'n hele Bybelboek op 'n slag te lees. So vat eerder 'n groter eenheid en lees dit saam of bestudeer dit as 'n eenheid as wat jy net soos
hier staan 'n bottel neute net hier naby my, as wat jy net, jy weet, hier en daar 'n neut uithaal. Jy weet, pak eerder die neute bietjie in 'n ry en werk dan sistematies daarmee. Goed, die belangrikheid van konteks. So hoe weet ons wat is die konteks van 'n Bybelboek voordat ons dit lees? Daar's 'n klomp hulpbronne. Ek gaan oor twee praat. Die een is byvoorbeeld The Message, die vertaling van Eugene Peterson. Dit is nou al 'n hele paar jaar oud. Ek weet dit is vanuit 'n Amerikaanse konteks vertaal, maar die inleiding van elke Bybelboek in The Message gee baie goeie konteks vir wat mens gaan lees. So dis 'n goeie plek. Dis nie die begin en die einde nie, maar dis 'n goeie plek. Die tweede hulpbron waar ek wil praat is die aanlyn hulpbron. Die naam is The Bible Project. Die webwerf se naam is bibleproject.com. Nou as jy daar, as jy dit intik in jou adres blokkie, dan land jy deesdae op 'n landingsbladsy wat vir jou 'n Engelse en 'n Afrikaanse opsie gee onmiddellik. En daar is ongelooflik waardevolle hulpbronne daar in terme van konteks, agtergrond, die indeling van die Bybel in verskillende kategorieë, nie net kronologies of nie net volgens die volgorde van die Bybelboeke nie, maar kronologies in terme van die geskiedenis byvoorbeeld. En dit het regtig baie waarde. The Bible Project is ook op YouTube waar daar kort video's is wat sekere temas in die Bybel ook verduidelik. Ek kan dit nie genoeg aanbeveel nie. Van julle ken dit alreeds, maar dit is 'n uiters waardevolle hulpbron by die lees van die Bybel. So kom ek vat saam. Ons het hierdie week gepraat oor 'n klomp goed. Ons het gepraat, ek dink die belangrikste ding waaroor ons gepraat het is die feit dat die Bybel eintlik die groot lig op ons pad na Jesus toe is. En dit is miskien die heel belangrikste. Ek dink ek het ook op 'n stadium gesê dat 'n mens maar bietjie kan worstel met die Bybel. Dit is 'n geskrif uit 'n ander tyd uit 'n ander kultuur uit. Maar dit is die woorde van die Here, die geskrewe woord wat ons na die lewende woord, die opgestane Jesus toe vat. Altyd weer. En dan in Pinkstertyd veral hierdie. Bring my lees van die Bybel. Bring ons as gemeente se lees van die Bybel. Bring dit lewe. Laat dit lewe moontliker word vir onsself, maar vir ander en ook vir die hele skepping. Ek bid regtig dat hierdie week vir jou sinvol was, dat jy uitgenooi en miskien selfs uitgedaag voel om weer die Bybel te lees of op 'n ander manier miskien, maar doen dit altyd biddend. Kom ons almal doen dit saam biddend. En as ons hierdie Sondag bymekaar kom vir Pinksterfees en die afsluiting van ons ander tema verbond, kom ons vier Pinkster Sondag met oortuiging. Dis ook nagmaal Sondag. So as dit vir jou moontlik is, sluit Sondagoggend 9:00 by ons aan by Annie Berg in Lolly Lane in Northcliff. Maar kom ons sluit hierdie reeks af met 'n gebed. Here Jesus, U is die Here. U lewe en ons lewe is net moontlik omdat U lewe. Dankie vir elke asemteug, dankie vir elke geleentheid, dankie vir elke kosbare oomblik van elke dag. En dankie dat U in alles en in almal teenwoordig is. Dankie vir U woord weer eens en dankie dat ons saam kan lees, saam kan leer, saam kan groei, saam kan word wie ons bedoel is om te wees in U. Ek bid vir hom en vir haar wat luister hierna. Ek bid dat U ons almal sal help om getroue volgelinge van U te wees. Dankie dat ons onsself ook in hierdie oomblik aan U kan toewy en kan sê, Here, ek behoort aan U. Ek volg U, ek dien U. Ek kry my hele lewe en my bestaansrede kry ek by U. Mag U naam verheerlik word in ons lewens as individue en ook saam as gemeenskappe en as gemeentes. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou en hy bewaar jou en beskerm jou.